graad 10. Die laatste dingetje wat ons gedoen het, is hierdie specifieke slide van die vorige video. Maar ik wil het gauw terug gaan na hierdie slide, want ons gaan nou kyk na jaring en ons gaan kyk na die opname van water. Maar net om julle geheue te verfris, onthou as ons praat van sekundêre dikte groei, dan vind dit plaas in twee saadlobbige plante, nie een saadlobbiges nie, twee saadlobbige. Want onthou, sekundêre dikte groei beteken die plant, hy raak breer die plant, nie langer of maar hy raak breer. En die speciale celletjies waar daarvoor verantwoordelik is, sit daarso. Hy loop so ring wat deur die vaatbondels hardloop. Nou die weefsel wat tussen die vaatbondels voorkom, dit staan bekend as interfasciculaire cambium. Nou julle behoort te onthou nog wat cambium celletjies is. Dis mos meristematiese selle wat in die stingel voorkom wat verantwoordelik is vir breedte groei. Nou die cambium celletjies wat in die vaatbondels tussen die phloem aan die buitenkant en die xylem aan die binnenkant, die cambium wat daar so sit en daar so sit en daar so sit. Dit noem ons fasciculaire cambium. En die cambium celletjies vervaardig xylem binnen toe en vervaardig phloem buiten toe. Nou elke keer as xylem ons nou nuwe xylem binnen toe gemaakt word, dan gaan hierdie oukie ons nou uitsit. Hy gaan ons nou al hoe breer word. Hy gaan ons nou al hoe wyer word. Stem julle daarmee saam? Ek hoop so. Verstaan, so al word nuwe phloem buiten toe gemaak, die feit dat elke keer nuwe xylem binnen toe is, laat hierdie boom se bas, die stam, fisies uitsit. En dit is hoe een tweesaadlobbige groei. En dit is wat ons hierdie kan sien op die specifieke sketsie. Right. So die xylem wat jy heel eerste gehad het, die perd, jy het ons dit heel eerste gehad. Dit staan bekend as jou primêre xylem, die manne waar daar as sit. En dan die nuwe xylem wat gemaakt word, gaan staan dan bekend as jou sekundêre xylem. En dit geld precies dieselfde phloem. So die donker phloem wat julle daar as sien, sal jou primêre phloem wees, en die nuwe phloem wat gevorm word, kom ons vat net gewoon aan 'n kleur, die pink, die nuwe phloem wat gevorm word, die ligblauw, dit staan bekend as jou sekundêre phloem. Nou soos wat nuwe xylem en nuwe phloem vervaardig word, vind die tempo van hierdie vervaardiging, dit verskil van seisoene. Sekere seisoene vind dit vinniger plaas, en ander seisoene vind dit natuurlijk weer stadiger plaas, en dit bring ons by hierdie spesifieke skets wat ons hier so het. Nou dit is nou 'n volwasse stam, 'n groot boom, wat sy stam deurgesny is, en dan ga jy begin jaringe sien. Nou, al hierdie jaringe wat jy sien, daar is twee verskillendes, daar is 'n donker streepie, en dan is daar 'n ligte band daarso. Dan is daar weer 'n donker streepie, en dan is daar weer 'n dikker streep. Donker streep, en 'n baie breër streep. Nou so breë streep en 'n donker streepie, saam verteenwoordig 'n jaring. Alright. Nou die breë streep is dood eenvoudig, omdat dit die twee gunstige seisoene is, met ander woorde, lente en somer. Daar groei jou plante die beste, want daar is mos nou baie lekker son vir fotosintese. So omdat xylem vinnig gemaak word tydens daai tyd, vorm hy hierdie breë strook wat julle hier sien, al hierdie breë stroke. Dit verteenwoordig dan met ander woorde, waar daar staan lente uit, dit verteenwoordig die seisoene, namelijk somer en lente, waar groei vinnig plaasvind. Aan die ander kant weer hy donker streepietjie wat daar se sien. Dit is ook xylemselle wat daar sit, maar omdat het ongunstige seisoene is, namelijk winter en herfs, dan vind die vorming van xylem baie stadig plaas, want toestand is ongunstig vir die plant. En omdat hy baie stadig is, vorm hy hierdie din streepies, want daar word baie min xylem vervaardig tydens daai tyd. 100%. Dan is my net nog 'n paar byskrifies daarso, dat julle weet hier aan die buitekant, daai wat julle daar sien, daai laag, dit is nog lewende phloem waar daar so sit. En dan hierdie laag heel aan die buitekant, dit is wat bekend staan as ons kurk. Right? En hierdie natuurlik staan bekend as die bas. Het julle hom so? So daar so sien julle ook daai byskrifie daarso. So 100% met die kurk aan die buitekant, dan jou phloem wat aan die binnenkant sit, wat lewend is natuurlik, want water moet ons nog steeds vervoer, of water en minerale, maar tussen jou phloem en jou kurk, sit daar so dun lijntjie, en dit is die kurkcambium. Dis daai aktief verdelende selletjies, wat kurk vorm aan die buitenkant. En dis waarom een van die maniere van hoe hulle bome kan doodmaak, is hulle kan die bas verwyder. Hulle praat van hulle, ek dink ontvel of ontbas die bome, dan verwyder hulle hierdie laag, verwyder hulle heeltemal, en dan verwyder jy onder andere jou phloem. Met ander woorde, daar kan nou nie meer water en minerale vervoer word nie, en dan gaan jou boom automatisch dood. Alright.
So dit is die bystoort wat jy daar nog moet ken. En dan is maar net dat jy besef die zeleem aan die binnenkant staan bekend as jou kerringhout en meer die zeleem nader aan die buitenkant staan bekend as jou splinthout. En dan jou pit is maar net die centrale gedeelte van jou stam. En dan later aan vorm maar natuurlijk sulke krake, dit staan bekend as murgstrale. Nou, hier is die belangrike gedeelte. Dit is baie belangrik, dat jylle verstaan hoe water opgeneem het word. Want jylle moet onthou, dat die booggrondse dele actually water verloor, maar het nog steeds water nodig. Want die booggrondse dele is natuurlijk waar fotosynthese plaasvind. En vir die proces van fotosynthese het jy water nodig. Right, so. Nou, wateropname vind natuurlijk hier so aan die onderkant plaas, by die wortels. En dan moet die water opwaarts vervoer word na die rest van die plant wat nie water kan opneem nie. Alright. En dit is waar hierdie wateropname so belangrijk is, so dit vind plaas via die wortels. Maar dit het julle ramseker aan onthou van laerskool al af, het julle mos daai klas goedjies geleer. Ons vat 'n mooi groen kleertjie vir 'n slag. Ek hou van groen. Ek like groen. So in die keuse, wat julle hier sê het, is 'n baie eenvoudige sketsie, wat nou net vir jou 'n deursnit gee, van een gedeelte van die wortel, en dan wat in aanraking is natuurlijk met die grond. Maar ons sal het nou meer, bykie meer in detail gaan staan en doen, maar kom ons kyk net gauw vannig na hierdie eenvoudige prentjie wat julle het. Nou, die heel eerste feit wat baie belangrijk is vir julle te onthou is dit. Wateropname vind met die concentratie gradient plaas. Right. Met ander woorde, van daar waar daar baie water is, tot daar waar daar min water is. As julle met my onthou julle concentratie, gaan ons oor hoe nabij molekules in mekaar is in een gegewe volume. Right, of een gegewe area. Nou, dit is waar het gaan. So, hier sit verskriklik baie watermolekules baie na by mekaar in die grond. Teenoor binnen in die selle, baie minder en verder uit mekaar uit. So, daar is automatische concentratie gradient wanneer water opgeneem word. Hoër waterconcentratie tussen die gronddeeltjies en een laar waterconcentratie in die wortel self. En dan beweeg water van een hoë na laag concentratie toe. Want dit is hoe water beweeg, van een hoë na laag concentratie toe. Nou die rolspelers natuurlijk, wat jy lees sien by water, groot rolspeler is hierdie perd. En dit is een gewysigde epidermisel en ons het dit gedoen. Daar is dit nog enetjie, bekend as een wortelhaar. Nou wortels het een streek, bekend as een wortelhaar streek. Right, op die sywortels of op die penwortels is daar een wortelhaar streek. En dit is daar waar die opname van water plaasvind, is by die fijn wortelhaarkies. Right. En dan moet water natuurlijk in die wortelhare en dan deur die parenchymcelle van die cortex en dan weet ek of julle nog endodermis kan onthou nie, dan die perisikelaag en dan tot einde zileem. Dus ek sê hier is net 'n vereenvoudigde voorstelling. Met ander woorde van die wortelhaar af, deur die klomp parenchymcelle, deur die endodermislaag, deur die perisikelaag tot binnen in die zileem waar die water dan natuurlijk opwaarts vervoer gaan word deur verskillende mechanismes waarna ons gaan kyk. Alright, so, kom ons lees maar net gauw. Watermolekules beweeg altyd van 'n hoë waterpotensiaal of waterkonsentrasie na 'n area met 'n lae waterpotensiaal deur die proses van osmose. Definitief, omdat osmose is die beweging van alle oplosbare stowwe deur membrane en omdat daar natuurlik selwande is en selmembrane onder daai selwande is, gaan daar beweging deur 'n membraan plaasvind en dan praat ons van osmose. Nou selwande bevat ons nou polysaccharides wat onoplosbaar is met water, met ander woorde wat basis hydrofobies is. So daar is klein kanaalkies binnen in selwande, as julle mooi kan onthou, wat bekend staan as plasmodesmatas. En dit is wat die woordjie is. So deur die selwande beweeg water deur die fyn sitoplasmiese kanaalkies, bekend as plasmodesmata, dan deur die selektief deurlaatbare membraan, om natuurlijk tot binnen in die sel uit te kom. Maar ons sal nou weer daaroor praat as ons nou verder gaan. Nou, sodra een selletjie, hierdie prentjie illustreer maar net vir julle wat gebeur as water binnen een selletjie in opgeneem word. Nou, julle weet mos nou, wat selle word omring deur 'n selwand, en selwande is baie sterk. En dit is hoekom plantselle baie meer water kan inneem as wat diercelle kan. Alright, en soos wat plantselletjies water inneem, verhoog die volume in die binnenkant. Met ander woorde, die sitoplasma raak meer, en dit plaas meer druk op die selmembraan, en omdat die selmembraan natuurlijk teen die selwand is, is daar 'n drukking wat uitsit, en dit maak die selletjie styf. En ons praat daarvan as tergiet, die selletjie is nou tergiet. Met ander woorde, daar is 'n hoë sitoplasmiese druk teen die selwande.
hy is tergiet. En as 'n klomp selle natuurlik dit doen binne in 'n plant, dan kry hy sy postuur, dan kry hy struktuur. Die feit dat hy regop kan staan, die stengel regop groei, die blare georiënteer word na die son toe ensovoorts ensovoorts. Dis onder die beheer van water. En dis ook die rede van waarom 'n plantsel natuurlik as hy water verloor, dan verlep hy. Met ander woorde, die selletjies krimp. En omdat die selle deel is van die organe wat natuurlik jou blare, blaarstele, stingels ensovoorts is, dan hang die plantjie. So tergiet is wat 'n plant laat lyk soos wat hy lyk. Quai beans, right. En dan sê hulle vir jou, wateropname is passief, wat dood eenvoudig beteken, jy behoort nog te onthou wat passief beteken. Dis mos wanneer water automatisch van 'n hoë na lae konsentrasie beweeg. Met ander woorde, daar word nie energie vereis vir die beweging nie, want dis van 'n hoog na lae konsentrasie, dis saam met 'n konsentrasie gradiënt. En omdat energie nie vereis word nie, is dit passief. Okay? Maar die opname van minerale, wat natuurlik in die water is, dit vind aktief plaas. Omdat jou plantselletjies die hele tyd hulle water gaan afgee, en daar is baie minerale wat miskien gaan agterbly binne die selle, verstaan, is daar 'n hoër konsentrasie minerale in plantselle as wat daar is in die grondwater. So nou moet hy min minerale teen 'n konsentrasie gradiënt, waar daar baie is in die binnenkant en min is in die buitenkant, teen 'n konsentrasie gradiënt, van min na baie toe. En dit vereis energie. En dis waarom daai opname aktief genoem word. Okay, so hierso herhaal is maar net eintlik precies wat ons nou net gesê het. So water word passief opgeneem, maar minerale word teen 'n konsentrasie gradiënt en dit vereis energie. En dis hoekom dit aktief is. Kwaai lappies, dis wat hierdie sketsie vir julle sê. En dan is net hier 'n tipiese struktuur van 'n wortelhaar. So as ons ooit vir julle vra om 'n wortelhaar te teken, dan is dit die banana wat julle teken, hè. Dis hy, net soos wat hy daar lyk. So teken julle hierdie ook. Right, so is 'n gespesialiseerde epidermisel wat natuurlik op wortels voorkom, spesiale streek. En dan daarse sit jou vacuola aan die binnenkant. Right, en kan jy nog onthou wat die vloeistof binne vacuola se naam is? Lekker man, selsap. So daar sit ons met 'n sitoplasma, daar sit ons met 'n selkern, daar sit ons met 'n selwand, daai ligte grys streepie is 'n selmembraan, dan die membraan natuurlik van die vacuola, as jy mooi kan onthou, is die tonoplas. Maar dit is wat julle moet kan teken en julle moet ook hierdie sketsie natuurlik ken. Nou ja, as ons nou kyk na die beweging van water, dan heel eerstens, kom ons vat hom net gou weer van vooraf, want soos ek sê, hierdie werk is baie belangrik en dit is goed dat julle onthou. So jou grond gaan nou hierso sit hier om dit, nee, hier is mis nou die plantjie, die wortel wat deur gesny is, daar is jou buitenste epidermiselle, hier is jou gewysigde epidermisel, jou wortel, so al jou grond sit nou hierso met die grondwater. Nou as water opgeneem word, soos ek sê, dan vind dit plaas saam met 'n konsentrasie gradiënt, met ander woorde passief, van 'n hoë konsentrasie, hy is konsentrasie tekentjie, na 'n lae konsentrasie. Hy 100%. En soos ek vir julle gesê het, in jou selwande is daar plasmodesmata, en dis wat deur die water dan beweeg deur daai kanaaltjies, en dan natuurlik deur jou selmembraan, deur osmose, totdat hy aan die binnenkant is van die sel. Nou sien julle hier nommer 1 en nommer 2. Nou nommer 1 en nommer 2 verwys na verskillende roetes wat 'n plant wat water kan vat om deur 'n wortel te beweeg of om deur 'n wortel te beweeg om uit te kom by die xyleem. Dit kan in die selwand inbeweeg en dan via selwande van die een sel plasmodesmata na die ander sel se plasmodesmata, maar dit bly al langs die selwande. En dit noem ons 'n apoplastiese roete. En dis 'n baie vinnige roete. Right. 'N tweede roete is deur die selwand, deur die selmembraan, in die sitoplasma in van die volgende sel, gewoonlik in die vacuole in. En dan weer presies dieselfde. Deur die selmembraan, deur die selwand, deur die selwand, deur die selmembraan van die volgende sel in die sitoplasma in en so gaan hy aan en aan en aan en aan en aan. Daai roete staan bekend as die simplastiese roete. Nou dit is waar deur die meeste water vervoer word. Dit is 'n hoofroete, maar dit is stadiger. Alright, omdat dit deur meer strukture moet beweeg, natuurlik van die sel, meer komponente van die sel moet beweeg. Okay, en dan is daar ook 'n derde roete, hoor. As jou water opgeneem word deur jou wortelhaar, dan daarvandaan kan dit beweeg na 'n intersellulêre ligruimte. En dan beweeg water via intersellulêre ligruimtes al die pad deur na jou laagie endodermiselle. So dis 'n derde roete wat daar is.
Nou sê hulle vir julle, as water opgeneem word deur die wortelaar en het beweeg deur die cortex, daar is die cortex, hoop julle leer nog in die byskrifte hoor, daar is die cortex. Die cortex area hardloop eintlik van daar af, daar ignoreer hy stukkie. Cortex is klomp parenchymcelle, die buitenkant sit jy met jou laag epidermiscelletjies. As water opgeneem word deur die wortelaar, dan beweeg het naar die eerste parenchymcel toe, van die parenchymcel naar die volgende parenchymcel, naar die volgende parenchymcel, volgende een toe, tot het op die uiteinde by die endodermis kom. Nou die endodermiscelle behoort julle kan onthou, daar is een laag, een wasachtige stof, daar sien julle dit, hy lig pers en donker pers, dit is een wasachtige stof met die naam van seborine. Alright. En omdat het wasachtig is, laat het die water deur nie. Nou hier die spesifieke route water het geen probleem nie, want hy beweeg deur die plasma desmata, dan deur die cytoplasma, dan deur die rest aan die selwand aan die ander kant. So hy het nie een probleem nie. Maar hierdie route en die intercellulaire ligruimte is route het een probleem. Alright, want omdat daar is nie ligruimte tussen die endodermiscelle nie. So water wat die route bijvoorbeeld beweeg, wat daar langs beweeg, gaan die seborine laag tref en dan word het geforceer om binnen in die cel in te gaan en volg dan ook die simplastische route daar vandaan. En die cellen met die water wat die intercellulaire ligruimtes beweeg, gaan ook daar so kom en dan gaan het die seborine tref in die celwand en dan gaan het ook actually in die cytoplasma in beweeg en dan ook die route inneem. So die hele rol van hierdie bande van Kasperi, hierdie seborine laag, is om watervloei te beheer wat na jou zileum te gaan. Alright, 100%, maar het stuk staan ook so mooi netjies, weer die apoplastiese route deur te beweeg en reguleer sodoende die vloei van water. Alright, so dat water op die einde en net op die simplastiese route deur die endodermiscelle kan beweeg binnen die zileum in. En nie sommer drie routes nie. Dit word dan geforceer om een route te volg. Nou sien julle hierdie waterpotensiaal gradient hierbo. Nou al wat dit eenvoudiglik beteken is, soos ek sê, jy het aanvanklik 'n hoë waterkonsentrasie buite en nou beweeg water in jou wortelhaar in. As water inbeweeg in jou wortelhaar in, nou verhoog die waterkonsentrasie hierso. Nou raak die waterkonsentrasie hoër as die parenchymcel langsaan. En nou beweeg water outomaties van een hoë na lae konsentrasie. En soos water nou weer in hierdie parenchymcel in, nou verhoog sy konsentrasie in verhouding met hierdie ene. En nou beweeg water weer van een hoë na lae waterkonsentrasie. En so gaan dit aan die hele tyd. Nou gaan sy waterkonsentrasie weer verhoog in verhouding met daai ou. En nou beweeg water outomaties weer soontoe. So water gaan die hele tyd saam met 'n waterpotensiaal gradient beweeg van 'n hoog na 'n laag toe, totdat dit uiteindelik by die zileum uitkom. Lekker man, lekker lappies. Right. Nou, as ons kyk na die opwaartse beweging van water, is daar drie kragte betrokke by die opwaartse beweging van water, hoor. Want onthou, ons is gelukkig, diere is gelukkig, in die sin van dat daar 'n pomp is. Ons het 'n hart wat ons vloeistof pomp in ons liggaam, ons bloed pomp. Maar die boom het nie so iets nie. En hy moet water van al die pad hier van sy wortels afkry tot by die hele boopunt van die boom. Met ander woorde, teen gravitasie. En daarvoor is sekere kragte in plek. En daar is die eerste ene wat bekend staan as die suigkrag van transpirasie. Tweede ene is kapillariteit en die derde ene is worteldruk. Nou as ek julle gou vinnig kan verduidelik wat hier gebeur is. Ons weet wat transpirasie nou al is. Dis mos die verlies van water deur die huidmondjies van 'n blaar. En as die blare water verloor, dan gaan daar so 'n lae druk geskep word in die omgewing van die blare. As gevolg van waterverlies. Met ander woorde, daar is 'n hoër druk hierso as gevolg van wateropname die hele tyd. En nou beweeg water outomaties van 'n hoë druk na 'n lae druk toe as gevolg van die blare wat hulle water afgegee het deur transpirasie. En dit staan bekend as die suigkrag van transpirasie. Dit suig water op van 'n hoë druk na 'n lae druk toe. Alright, jy het hom so. Wonderbaar. As ons kyk na kapillariteit, nou kapillariteit is die beweging, ek sê altyd vir die kinders, as jy bijvoorbeeld een stuk beskuit vat, en jy hou die beskuitjie in die koffie, nie, jy druk hom nie heeltemal in die koffie, en jy hou hom so klein eentjie boor die koffie, laat net een stukje van die beskuit in die koffie is, maar jy hou doodstil, dan gaan jy actually sien hoe die koffie actually in die beskuit inbeweeg, wat bo die koffie vlak is. En dit is as gevolg van kapillariteit. En kapillariteit is die beweging van vloeistoffe in 'n dun buisie opwaarts.
En dit word bewerkstellig deur twee krachten wat teenwoordig is. En dis adhesie krachten en cohesie krachten. Alright. Nou, adhesie krachten is, ons weet mos nou al dat water in xylem vervoer word. En die twee hoofkomponente van xylem het julle geleer is houtvate en tracheïde. Waarvan houtvate die hoofvervoerende element is van xylem. En die houtvate het sulke wande, het wande daarso, nê? Dis mos sulke vate met sulke wande. Nou die aantrekkingskrag van die watermolekules teen die wande, dit staan bekend as adhesie. Dis dieselfde soos jy wat jou hande was met water en jy skud al die water af, dan bly daar mos water op jou hande oor. Nou dit sit as gevolg van adhesiekragte aan jou hande vas. En dan is daar ook kragte tussen watermolekules waar watermolekules mekaar aantrek. Dis hoekom 'n waterdruppel bestaan uit 'n klomp watermolekules uit, maar is in die vorm van 'n druppel, want die watermolekules trek mekaar ook aan. En dit staan bekend as cohesiekragte. Dis daai aantrekkingskragte van interessantheid tussen watermolekules wat dit so seer maak as jy sleg val van 'n hoë hoogte af in water induik en jy val nie reg nie en dan kan die water jou baie seer maak. Omdat daar kragte is wat watermolekules aan mekaar vashou en actually 'n oppervlakspanning skep. Die derde enetjie is worteldruk. Alright. En dit beteken net dood eenvoudig. Elke keer as water inbeweeg in jou wortelhare in en daai water gaan deur jou korteks na jou xylem toe. Elke keer gaan daai water mos die water wat reeds in die xylem is moet vervang. En dit druk daai water wat in die xylem is druk dit opwaarts. Soos wateropname die heeltyd plaasvind deur jou wortelhare na jou xylem toe, word bestaande water in jou xylem opwaarts gedruk en dit staan bekend as worteldruk. So worteldruk saam met kapillariteit, saam met die sykrag van transpirasie is verantwoordelik vir die opwaartse beweging van water vanaf die wortels na die bogrondse dele toe.